Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met julle te wees. Weet so rukkie terug vra ek my twee seuns, weet hoorie so, hoekom dien julle die Here? Hoekom volg julle die Here Jesus? Weet, dien julle hom omdat julle as ware weet in die kerk gebore is, julle het groot geword onder die banke. Weet of dien julle die Here Jesus omdat julle ouers maar die Here dien? En dis hoekom julle ook maar net dieselfde patroon volg. Maar hoekom dien julle hom? Of dien julle hom omdat julle werklik hom ken? Het julle 'n persoonlike verhouding met hom? Of is dit net 'n tradisie wat julle volg, wat julle ouers maar volg, wat jou voorouers maar gevolg het? Of is dit omdat julle dien hom omdat julle 'n werklike verhouding met hom het? Ek weet dis 'n baie belangrike vraag om te vra. Hoekom dien ons die Here? Dien ons hom omdat ons hom werklik ken? Of is dit net 'n tradisie wat ons volg of is dit uit 'n skuldgevoel uit of weet wat is die werklike rede hoekom ons hom dien? Nou, Efesiërs skryf hier lees in Efesiërs 1 vers 17 wat sê, weet ek, weet dis wat Paulus skryf, weet aan die gemeente sê, ek bid dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Dat deur sy Gees hy hom so aan ons openbaar dat ons hom werklik sal ken. Nou wil jy graag bemoedig vanmôre. Weet, wanneer jy opstaan, kan jy sê, weet jy, ek staan op as 'n kind van die Here, want ek ken die Here Jesus Christus. Ek het sy stem vanoggend gehoor. Ek het sy teenwoordigheid tastbaar ervaar in my binnekamer. Ek dien hom, want ek ken hom. En niemand en niks kan dit maar wegvat nie. Want ek het 'n persoonlike verhouding met hom. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons U kan ken. Here Jesus, dankie dat ons U kan ken. En so bid ek, Here, vir elkeen van ons vanoggend, Here, dat U vir ons 'n gees van wysheid en openbaring sal gee, dat ons Here Jesus beter sal leer ken elke dag. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.